Ja, ek is ooit kasteel. Die alles, hoe span het gevoel, die Lani is was die hele wat hulle wil hê. En ek het goed vir die Lani kasteel. So, dat is ook maar nie. Dus kon alle stemmen was vir haar geweest. Toe ek vanoggend aan daarvoor wou, no. Dus dat kasseer wat die passeerde. En ja, ek is glad nie dat ek word gelukkig is op enige iets nie. Dis die einde van my lewe nie, definitief nie. En ek was bly vir die geleentheid wat vir my gegeen was om hier te wees. Ek het wonderlike mense ontmoet. Het stekende crew, alles was vir my fantasties geweest. Ek het baie geleer. En ek is seker met alles wat ek hier geleer het, kan ek vaak terugvat na my klein dorpie toe, maar daar toe te pas en vir mense wat bijvoorbeeld nie die geleentheid kan kry, sal ek vir hulle so het gelyke geleentheid kan jou meer ervaring. Ja, so ek stap weg met die 10.000 rand. Ek het aanvanklik toe ek ingeskryf het, het ek vir myself gesê, as ek 10.000 of 100.000 kan kry, is dit goed genoeg vir my. So, die 10.000 rand gaat regtig wel goed vir my. Inkom, ek weet vir party mense sal dalk dink, wat kan 'n mens waap met 10.000 rand, maar ek weet presies wat ek kan met die 10.000 rand. Ja, so, hier het my beste vriend toe gehoor. Die was voor je kon het verkeerd zijn, maar dan kiepen ze hier, je wat te spelen voor Johan. Kijk, ik heb voor een aantal lid, kan 1 of 3 dagen, sport nog heel erg. Een band gaat door toekie samen, weer op diezelfde statie niet. En dan voor al die vrouwmensen wil ik zomaar gelijktijdig net zeggen, baie dankie allemaal. Ik is van niemand hoe hard ik dienst, hoe hard te voelen is die nou die alleen. En ik ben zo allemaal net beste toe en ik hoop ons huis, die Noordhuis, zal weer terug weer.